Ek groet jy weer eens in die mooi en edele naam van Jesus Christus. Ek is dokter Hans Redelinghuys. En jy kyk nou na week 7 deel B in ons lesings. Ek gaan onmiddellik aan. Ek gaan net weer nommer 4 lees waar ons opgehou het. Net dat jy net die agtergrond kry. Hy sê in nommer 4 om die ewige geregtigheid aan te bring. Dit beteken dat die volk van Israel hulle weer met hulle eie God, dis God almagtig, sal moet versoen, want hulle sondige leefwyse het 'n skeidsmuur tussen hulle en God geword. Hulle sal weer na hulle ortodokse wyse, hulle oorspronklike wyse van godsdienst moet wend, want God almagtig het nie 'n beha in die wyse hoe die volk van Israel afgode aangehang het nie. Nommer 5. Om die gesig van die profeet te verseël. Ek wil jy moet mooi luister na hierso, is 'n redelike groot paragraaf. Hier's heel wat om te sê. Jy weet wat, eintlik as jy die opskrifte lees wat ek vir jy gee, dan is dit baie maklik om jy eie gedagte te vorm wat eintlik moet gebeur. Vanaand as ek vir jy dit gesê het, dis eintlik baie eenvoudig. Dis nie iets wat jy spesifiek hoef in te studeer ure en ure te vat nie. Jy kan net 'n klein opsomming vir jouself maak. Goed, om die gesig van die profeet te verseël. Jy weet reeds dat God almagtig nooit tot die volk van Israel gespreek het alvorens hy nie eers dit aan sy profeet bekend gemaak het nie. In die Ou Testament, God het met niemand gepraat behalwe die profeet nie. Die hoofpriester het die tempel bedien. Maar wanneer God spreek, het hy tot die profeet gespreek. Jeremia, Esegiel, Daniel en so kan ek 100 profete noem. God maak homself bekend aan die profeet. Die profete was altyd die mondstuk wat God op aarde gebruik het. In die tyd van die volk van Israel wat hy in ballingskap was, was hierdie proses nagelaat. In die tyd wat Israel mos nou gevange was, het hierdie profetiese bediening verlore gegaan. En elke afgod aanbidder of Jood het gemaak asof hy van God gehoor het. Dis mos lekker. Dit klink amper soos die nuwe godsdienst wat ons vandag van praat. Die katolieke sê mos, we all worship the same God. Ek is jammer. Ek aanbid nie saam met 'n pantheïst nie. Ek aanbid nie saam met 'n boeddhist nie. Ek aanbid nie saam met 'n islamiet nie. Ek aanbid nie saam met 'n hindoe of 'n oosterse godsdienst nie. Of 'n satanist of 'n African spirits God worshipper nie. Ek aanbid 'n opgestaande Jesus Christus wat gister, vandag en tot in alle ewigheid dieselfde is. Hoe kan ons sê, elkeen word op sy eie geloof salig? Dit is die nuwe terminologie. Elkeen word op sy eie geloof gered. Dis 'n klomp snert, man. Dis deel van die nuwe stelsel. Dis juis om Jesus af te bring in die gelykheid van die wêreldorde godsdienst, waar elkeen kan lewe soos wat hy wil en maak soos wat hy wil. Solank as jy net jou tiendes betaal en nou en dan kerk toe gaan, is alles reg met jou. Ja, dit was so in Babylonse tyd ook. Hulle het afgode aanbid en elke afgode aanbidder het gemaak asof hy die profeet van God was. En dis presies dieselfde wat besig om te gebeur vandag. Reg soos wat dit in die tyd van Babylon was in Genesis 10. Toe hulle die toring van Babel gebou het, is dit nie vreemd nie? Waar hy gesê het dat hulle wou tot by die troon, die mensdom wou tot by die troon van God opgeklim het. En hulle was almal een van taal en van spraak gewees. En toe bring God die verwarring van die tale. En ons lewe in dieselfde tydperk waar Engels die taal geword het, die taal van Babylon. Ek sê nie ons moenie nie Engels praat nie. Maar dis die algemene kenmerk. Is almal praat vandag een taal. Wanneer die VVO daar sit en daar sit 197 verskillende volkere, nasies en tale daarso, lande daarso. Dan sit hulle met oorfone aan en terwyl daai ou praat in sy eie taal, word dit in Engels vertaal of in sy eie taal. Die rekenaar doen dit in breekdele van sekondes. Hulle almal het een taal gepraat. En dis hoekom hulle weer 'n toring wil bou wat tot by God uitkom. Ek het 'n verrassing vir hulle. Openbaring hoofstuk, Daniël 2 vers 47 sê en 45 tot 47 sê dat terwyl hierdie voete yster en klei nie aan mekaar vassit nie, kom daar 'n rots, 'n massiewe rots en uit die rots uitbreek dan 'n klip. Die rots is God ons Vader en die klip is Jesus Christus. En hy sê hy slaat die beeld by sy voete en hy rol daai voete van yster en klei fyn dat dit stof word, soos kaf wat wind kaf wegvat van 'n dorsvloer af. Waai hy dit weg. Hy sê en daai koninkryk wat die klip is, sal tot in ewigheid bestaan. Prys die naam van die Here dat ons deel van hierdie koninkryk kan wees. Ons besig is met koninkrykswerk.
en die koninkrykswerk waarmee ons besig is, het koninkrykswaarde. Dit is nie dogmatieklike en kerkdeurstellings, dit het koninkrykswaarde. En dis my die belangrikste. Nou oppas, ek nou nie preek nie. Hy sê, dat hulle was gewoond die proces, dat elkeen een afgode aanbidder het die Jode gemaakt, dat hulle self van God gehoor het. Elke afgode aanbidder het geglo, dat hy of sy self een God was, en dis nie God almagtig nodig gehad het nie. Hierdie selfde agnostiese godsdienstwyse is weer in die 21ste eeuw aan die orde van die dag, waar die agnostiek glo, dat ons elkeen volgens die oosterse godsdienst een God is. Ek wil toch net sê, die agnostiek glo ons. God is in al, of kom ek sê, agnostiek glo pantheïsme. Pantheïsme is die oosterse godsdienst wat sê, God is in alles, alles is in God, solang as wat ek God is. En dis wat met die Jode gebeur het hierso. Hulle het geglo as God. En dat ons meer Jesus, en ek sê nou dat ons nie meer Jesus Christus of God ons Vader nodig het nie. Vir God almagtig om tot sy volle reg onder sy volk Israel, wie steeds in ballingskap was te kom, sou beteken dat hierdie spesifieke orde of geslag weer herstel moes word. Die profeet sou weer die enigste monster van God moet word. Israel sou vereens weer die profetiese bediening moes herstel. Ons het nie een profetiese bediening wat so functioneer vandag nie. Want ons het die Heilige Gees wat deur ons werk. Ons elkeen is een profeet in ons self, in die opsig, dat die Heilige Gees in ons woon. Jy verstaan? Maar die Heilige Gees het dieselfde manier gefunctioneer in die tyd van Israel nie. Daar het God deur die profeet tot hulle gespreek. Alhoewel die Heilige Gees teenwoordig was, maar hulle het nie geweet hoe die Heilige Gees gefunctioneer het nie. Maar ek en u vandag weet hoe functioneer die Heilige Gees. Die Heilige Gees spreek tot ons op verskillende maniere en deur verskillende maniere. So ons verstaan dit, om die gesig van die profeet te verseel, beteken in korte dat die bediening van die profeet moes, die profeet in die tyd van Israel moes herstel geword het, en dat God weer 'n pertinente monster gehad het, waardeur hy tot Israel kon gespreek het. Nommer 6, om wat hoog heilig is te salf, en is nou weer 'n redelike paragraaf, jy moet maar luister en die eie notaatjies maak. Jy weet reeds dat die volk Israel vir eeuwe geweldig gesteld was om hoogheilige offers aan God almagtig te offer. Dit was deel van die traditie van Israel om hoogheilige offers aan God te offer, reekoffers, verskillende reekoffers, en daar sondeoffers, en daar is hoogheilige offers. God wil hê dit moet herstel word, om wat hoogheilig is te salf, die hoogheilige offers moet teruggebring word. Dit word volgens die wet van Moses deel van die orthodoxe wyse van aanbidding. In Babylon het hierdie wyse van aanbidding geheel en al verval. Jy kan verstaan hoekom, want hulle was onder afgode aanbidding gewees, en omdat daar twee geslagte kinders gebore is in daardie 49 jaar al reeds, moontlik al drie geslagte kinders, maar kom ons het twee geslagte kinders, het hulle uitgeraak uit die orthodoxe leefwyse en hulle het ingeraak in die Babyloniese manier van aanbidding. Die besnydenis van die Joodse seentjies op die 8ste dag was deel van hierdie hoogheilige offers. Jy praat met 'n orthodoxe Jood vandag. Die hoofkentekening, hy is besny aan die vooruit op die 8ste dag. En terwyl die Jode in Israel in ballingskap was en hulle afgode aanbid het, het daardie hoogheilige offer, want hulle sien dit as 'n hoogheilige offer, want dis deel van die verbond wat God met Abraham gesluit het. Toe hy die land eruit gekom het en God met hom ontmoet het, en hy het hom gesê dat jou ster is nageslag soos die sterre aan die hemel en soveel soos die sand aan die see sal wees. En God, jy kan onthou wat hy gesê het. En ek wil toch gauw vra, kom ons kyk hoe kan jy onthou. Wat was die verbond wat God met Israel gesluit het? Kyk of jy kan onthou. Kom, ek het dit gesê. Wat was dit? Wat was die verbond wat God met Israel gesluit het? Nie dat jylle nageslag soos die sterre in die hemel en die sand aan die see. Nee, die verbond was dat ek sal vir jylle God wees, maar jylle sal vir my 'n volk wees. En die sny van die voorheide aan die vlees van die mannelike geslag van daar af, was die teken van die verbond, maar die verbond was, ek sal vir jou 'n God wees, en jylle sal vir my 'n volk wees. Ja, ek weet, jy dit onthou, so baie mooi, dit is goed so. En as jy het nie kon onthou het nie, dan moet jy 'n notaatjie maak. Die besnydenis van die Joodse seentjie op die 8ste dag, was deel van hierdie hoogheilige offers, omdat die volk van Israel altyd herinner het aan Godse belofte,
en die verbond met hulle voorvader Abraham. Ek het dit gesê. Luister hierna. Die belofte van 'n hoogheilige het ook betrekking gehad op die belofte dat vir die volk Israel hulle eie Messias en redder gebore sou word. Deel van die hoogheilige offers, hoogheilige te salf, was dat hulle 'n Messias verwag wat gebore sou word. En dis hoekom jy onthou dat toe Jesus voor Pontius Pilatus staan en hy sê vir hulle, hier's Barabbas, Jesus of Barabbas, toe sê hulle, geef ons Barabbas, laat hom vry. En Pontius Pilatus was sy hande in onskuld, hy sê, ek vind geen skuld in die man nie, dis Jesus. Wat skree die Jode? Laat sy bloed op ons en ons kinders en ons nageslagte wees. En hierdie verwagting was al reeds in die harte van die Jode in die tyd van Daniel, toe hulle hierso onder ballingskap was, want hulle het van Moses se tyd af al 'n reddende Messias verwag. En daarom praat Jeremia en Jesaja en Esegiel almal van hierdie redder en Daniel en Dawid. Jesaja 9 vers 5 sê, want 'n kind sal vir ons gebore word, 'n seun ons gegee, en die heerskappy is op sy skouers, en hy word genoem Wonderbaar, Raadsman, Sterke God, Ewige Vader, Vredevors, tot aan die volleinding van die wêreld. Wie is dit? Jesus Christus, die Messias, die kind, die Messias, wat gebore sou word, vir hulle. Maar hy het ook vir ons geword, die redder, die ek is wat ek is, God geopenbaar in die vlees. Die Hoogheilige, ek wil dit altyd sê, die belofte van die Hoogheilige het ook betrekking gehad op die belofte vir die volk Israel, hulle eie Messias en redder wat wie gebore sal word, wie hulle van die slawerny sou verlos. Hierdie spesifieke belofte, ek wil dalk net iets sê, ek dink nou net aan iets. Die feit dat die Jode nie Jesus wou aanvaar het as hulle Messias en verlosser toe Barabbas daar gestaan het, en dat hulle hom nie as die verlosser wil aanvaar, jy sien, enige een kan struikel oor sy gedagtes, want daar is soveel dinge wat ek aan dink, was juist die feit gewees, dat Israel het 'n Messias verwag, wat in die tempel, wat dat in die paleis van Herodes gebore sou word, en 'n koning, wat hulle sou verlos het van die slawerny, van dit juist, wat hulle onder die Romeine gehad het. Moses hulle verlos van die slawerny, van die Egiptenare, maar die Jode was 64 voor Christus al, so onder die mag van die Romeine gewees, dat dit was amper soos die slawerny gewees. En die man was Pontius Pilatus, aan wie ek gedink het, wat ek opgestruikel het. En wanneer Jesus dan voor Pontius Pilatus staan, dan sê hulle, Jesus is nie ons Messias nie, want hulle verwag iemand wat teen die keiser kan opstaan, en wat hulle van slawerny kon verlos. Want Israel was in werklikheid ontslawe onder slawerny in die tyd van die Romeine gewees, onder die slawerny van die Romeine. So, dit is die rede, of een van die redes, dat die volk van Israel nie Jesus as die Messias aanvaar het nie. Want hulle het verwag dat hy so op 'n wit perd ry en hy so met 'n swaard kon veg en hy so al die wonderlike dinge doen om hulle te verlos. Dis nou maar net so terloops iets wat ek aan gedink het. Hierdie spesifieke belofte was verkeerdelik verstaan dat dit wyl dit eintlik 'n geestelike betekenis gehad het. Want wat die volk van Israel nie besef het nie, was dat hierdie hoogheilige in werklikheid Jesus Christus was, wie hulle nie dadelik herken het toe hy die aarde bewandel het nie. Is dit verstaanbaar? Jesus Christus was die hoogheilige gewees en hulle het hom nie raak gesien as die Messias nie, omdat daar verskillende redes is wat hulle hom nie raak gesien het, soos ek nou vir julle genoem het. So in korte, om die hoogheilige te salf, het beteken om Christus as die Messias te aanvaar, en ook om die besnydenis weer terug te bring in die bestaan van Israel, dit als gebeur na 21 jaar, en ook dan hierso om hoogheilige offers aan God te offer. Dit is die 3-4 hoofdtrekke wat eintlik te doen het met die hoogheilige. Volgens Daniel se profesie het God bepaal dat die volk Israel hulle in die volgende 21 jaar, jy moet mooi luister, op elke gebied van hierdie genoemde 6 punte weer tot hulle ortodokse godsdienst sou wend, sodat die 70 jaar wat oor die volk van Israel geprofeteer was, volëindig sou word. So jy verstaan dit, in hierdie 21 jaar wat voorlê, sou hierdie 6 punte tot werklikheid gebring moes word. En dan eers sou God in staat gewees het
om hulle dan vry te maak. Vir ons, vandag 2014, in hierdie tydperk, precies reg beteken het om te verstaan, sal beteken dat ons eers moet weet watter kalender gebruik moet word. Watter verskillende kalenders gee vir ons verskillende antwoorde. Dit is uiters belangrik, ons gaan na 'n paar verskillende kalenders kyk nou hierso, want wanneer ons enige berekeninge wil maak, en wanneer Israel enige berekeninge wil maak, is daar sekere kalenders wat moet gebruik word. Ons gaan drie verskillende kalenders spesifiek gebruik hierso, en ek wil jy moet notas maak. Vier kalenders. Alright, dit is drie kalenders. Verskillende kalenders, ek kan opskrif skryf jieself, verskillende kalenders, In hierdie bespreking gaan oor saaklik na drie verskillende soort kalenders kyk, wat enige invloed op die profesie van Daniel mag hê, omdat al die verskillende kalenders nie altyd precies ooreenstem nie. Kom ek verduidelik vir jy gou-gou. Die Joodse, wanneer ons na die Joodse kalender kyk, dan sien ons hulle gebruik 30 dae 'n maand. 12 maande, 30 maal 12, 360, elke jaar. Wanneer ek na die Romeinse kalender kyk, dan sien ek dat die Romeinse kalender 365 en 'n kwart dag. Nou ek weet nie hoe lyk die kwart dag nie, want ek kon dit nog nooit verstaan in al my lewe nie, want ek het nog nooit vir 'n kwart dag opgestaan en dan was die dag verby nie. Dit was 'n 24 uur dag gewees. Dis te verstaan. 265 dae, en daar is party maande wat 30 dae maand het, daar is ander maande wat 28 het, daar is ander wat 31 het, en so is dit, dis die Romeinse kalender. Maar wanneer ons na profesie wil kyk ons na die Joodse kalender. Ek gaan nou met u gou-gou drie kalenders bespreek en u maak notaatjies. Die eerste een is die Juliaanse kalender. Die Juliaanse kalender. Die eerste kalender wat ons bespreek is die Juliaanse kalender, beter bekend as die sterrekundige kalender. Of ook genoem die astronomiese kalender. Die Juliaanse kalender word genoem ook sterrekundige kalender of ook genoem 'n astronomiese kalender. Nou moet jy luister. Hierdie kalender bestaan uit 6 sonne, 3, ekskuus tog, jammer. Hierdie kalender bestaan uit 365 en 'n kwart dag, soos wat ons dit vandag het. En dit is een volle jaar. Hierdie spesifieke kalender is reeds deur van die vroegste mense op die aarde gebruik. Die posisie van die son was bepaal deur 'n stok wat hulle in die grond geslaan het. Om die stok het hulle 'n ronde sirkel getrek om die paal, sodat wanneer hierdie son dan op 'n sekere plek skyn en sy skaduwee op 'n sekere plek op daai sirkel val, was dit vir hulle 'n sekere tyd gewees en ook 'n sekere dag van die maan. Die sirkel was altyd dieselfde grootte gewees. Die middelse paal was altyd dieselfde lengte gewees en op presies dieselfde plek ingeslaan gewees. En daarvolgens kon hulle bepaal watter dag dit van die maand was, volgens wat die son skuif en die merk altyds te word, en ook daarvolgens kon hulle dan sien watter tyd omtrent in die dag was dit gewees. Dit was die manier hoe hulle dit gedoen het. Dan die tweede kalender was die Romeinse kalender. Nou die Romeinse kalender is gebaseer hoofsaaklik op die Juliaanse kalender. Al wat die Romeine gedoen het, hulle het dit bietjie verander. Eindelijk die Romeine was 'n baie gelukkige volk gewees. Hulle het alles van die Grieke afgekry. En die Grieke het weer van die Mede en Perse afgekry. So dis eindelijk man, en die Mede en Perse het weer van die Babyloniërs gekry. So wat ek eindelijk sê, die Romeine het baie min goed uitgewerk. Hulle het maar gebruik wat die Grieke gebruik het, wat eindelijk maar die Griekse kalender was, of die Juliaanse kalender, sterrekundige kalender. Die Romeinse kalender, die tweede kalender wat ons nou bespreek, is die Romeinse kalender. Hier is natuurlik die kalender wat so saaklik reg deur die wêreld op 'n daaglikse basis gebruik word. Ons gebruik dit ook vandag. Hierdie spesifieke kalender is reeds van die vroegste tyd van die Romeinse Ryk ontwikkel, eindelijk was dit al in die Griekse tyd ontwikkel gewees, en is sekere vandag een van die mees akkuraatste kalenders wat nog ooit bestaan het. Soos met die Juliaanse kalender, kan ons seker ook baie tyd op hierdie kalender spandeer, maar om hierdie kalender, omdat dit so bekend is, het ons nie nodig om onnodig tyd hierop te spandeer nie. Jy verstaan hoe ons kalender werk, party daar 31 dae, 30 dae, 28, ander keer 29 dae, hang af of 'n skrikkeljaar is al dan nie, 365 dae en 'n kwart dag.
precies soos die Julia, dit is maar eindelijk die Juliaanse kalender, is nie veel ander nie. Die derde kalender, Joodse kalender. Hierdie Joodse of Hebreëse kalender is geheel en al verskillend van enige ander kalender in die wêreld. Is dit nie wonderlik nie? Hierdie kalender is vandag, 2014, ongeveer 4000 jaar oud. Hierdie kalender word in die algemeen nie in die wêreld gebruik nie, maar behalwe deur meeste Jode of Israeliete, die Romeinse, die gewone samelewing gebruik eintlik nie die Joodse kalender nie, soos sake meer Jode of Israeliete. Wat is die verskil tussen die spesifieke kalender en die res van die wat die wêreld gebruik? Wat sê u? Ek het vir reeds 'n bietjie inligting gegee. Eerstens is die Joodse of Hebreëse kalender eeue ouer as die Romeinse of die Juliaanse kalender. Die tweede verskil is dat die Romeinse kalender bestaan uit 365 en 'n kwart dag. Dit weer bestaan uit 12 maande, wat weer bestaan uit maande met 30 dae, ander met 31 dae, ander met 28 dae en so meer. Elke 4 jaar is daar 'n skrikkeljaar ook. Dit verstaan ons mos. Waarom weet niemand nie? Dit het blykbaar te doen, iets te doen met die son, die verandering van die son. Want onthou, die Juliaanse kalender het net gewerk op die son en die sterre. En die Romeinse kalender, die skool sê daar is 'n skrikkeljaar, ook te doen met die son, die posisie van die son. Ek as persoon het nog nooit in die môre opgestaan en dan was daar net 6 ure laat dag gewees nie. Elke dag bestaan uit 24 uur. Die kwartdag maak nie vir ons sin nie. En dis seker maar omdat ons eskatoloos en nie wetenskaplikes is nie. Dis hoe maklik dit is. Goed. Kom ons kyk na die Joodse of Hebreëse kalender. Dit bestaan ook uit 12 maande per jaar. Nou moet jy mooi luister. Maar dit is net hier waar enige ooreenkomste stop. Volgens die Joodse kalender bestaan elke maand uit 30 dae. Maak 'n nota. 'n Joodse kalender bestaan uit 30 dae elke maand. Dit gee ons 360 dae per jaar en nie 365 dae 'n kwart dag soos die Romeinse kalender nie. Hierdie Joodse kalender het ook nie 'n skrikkeljaar nie. Elke maand se waarde is presies dieselfde as die vorige maand of die vorige jaar. Presies dieselfde oor en oor. 12 maande, 360, elke maand 30 dae, een jaar 360 dae. En wanneer ons enige berekenings doen in die Bybel, gebruik ons net die Joodse of die Hebreëse kalender. Verstaan u dit? Is baie duidelik. Wanneer ons vandag enige profesie volgens die woord van God wil ontleed, moet ons die Joodse kalender gebruik, omdat soos ons reeds verduidelik het, God almagtig hoegenaamd niks met die afgode godsdiens van die Romeinse Katolieke Kerk te doen het nie. God almagtig het nog altyd gesorg dat daar 'n Joodse profeet was wat waardeur hy sy wil aan sy eie volk in Israel kon bekend maak. Ek wil sê, prys sy naam. God het altyd gesorg dat daar 'n profeet is wat hy kan gebruik om sy voorkennis en sy wil aan sy volk bekend te maak. Jy weet nou verseker, dat wanneer ons enige Bybelse profesie wil bestudeer, moet ons net die Joodse of Hebreëse kalender gebruik. Anders sal ons nooit by die oorspronklike betekenis van die profesie uitkom nie. Met hierdie inligting is dit nou moontlik om sekere verseelde en verborge profesie te ontleed. Kom ons keer terug na Daniël 9 hoofstuk 9. Ons gaan nou vers 25 lees, omdat ons nie nodig gewees het, ons gaan nou vers 25 lees, omdat ons dit nog nie gelees het en verstudeer het nie. So onthou, ons by vers 24, dan 9 vers 24 gestop, 'n rukkie gelede, en toe het ons 'n klomp ander goed met u bespreek, en nou kom ons terug, nou laat jy al hierdie agtergrond het, oor die verskillende kalenders, en hoe God nou vir Daniël gesê het, dan vers 24, daar is verskillende eienskappe moet reggestel word, sodat hulle God weer herstel kan word in Israel. En nou kom ons by Daniël 9 vers 25, en 26, nou moet jy mooi luister, nou moet jy Daniël weet en verstaan, nou moet jy mooi luister, want jy moet notas maak, nou moet jy in hakies Daniël weet en verstaan, van die uitgang van die woord of die profesie, om Jerusalem te herstel en op te bou, tot op die gesalfde, namelijk die herstel van die volk Israel,
En 'n vors of die antichrist is 7 sewetalle. Wat is 7 sewetalle? 7 maal 7, 49. Het ons dit? En 62 sewetalle. Hier is 2 groepe getalle. 2 jaar getalle. Eerste, 7 sewetalle. Ek gaan nou weer dit lees. En dan is daar 62 sewetalle. 62 sewetalle, 434 jaar, wat gesamentlik 483 jaar lang is. Sal die herstel en die opgebou word met pleine en slote, maar in 'n tyd van benoudheid. Wat doen God? Hy gee aan Daniël die profesie aangaande die 70 sewetalle en hy sê vir ons hier, hoe gaan dit opgebreek word? Nou dit, as ons na die 70 weke van Daniël luister, hoe party mense dit doen, dan laat hulle dit so ingewikkeld en so moeilik klink dat net die teoloog dit kan verstaan. Maar ek wil hê dat u moet weet, dis eintlik verskriklik eenvoudig. 70 sewetalle, 490 jaar. Het jy dit geskryf? 70 sewetalle, 490 jaar. Die eerste gedeelte is 7 sewetalle. Skryf nommer 2, 7 sewetalle. Dit gee ons 49 jaar. Het jy dit? Die volgende getal is 62 sewetalle. Dis nommer 3. 62 sewetalle is 434 jaar. En gesamentlik as jy dit bymekaar tel, het ons 'n getal van 483 jaar. U sal onthou ek het al lank, al seker 3-4 uitsendings tevore, het ek al vir u gesê dat tot op die kruisiging van Jesus Christus was presies gewees 483 jaar gewees. Nou hierdie 49 jaar wat 7 sewetalle is of 443 jaar wat 62 sewetalle is, gaan ek vir u in detail bespreek. Maar dit gaan nodig wees dat ons tyd gaan hê. Ek wil nie wegtrek en dit hierso begin nie. En wanneer ons by die volgende uitsending kom, op die volgende week se lesings kom, dan het u die gedagte gemis. Want daar het nou 'n week verby gegaan. Want die lesings is eintlik 'n week uitmekaar uit en jy gaan nie meer so mee op datum wees nie. So daarom wil ek u my verdra dat ek hierdie gedeelte eerder hierso stop. En by die volgende uitsending begin ek dan by Daniël 9 vers 25 weer. Omdat u nou al 'n agtergrond het. U kan in u eie tyd u Bybel nou vat en lees Daniël 9 vers 25 en Daniël 9 vers 26. U kan onthou, ek het in die begin toe ons met hierdie bespreking begin het gesê, Daniël hoofstuk 9 vers 1 tot en met vers 27. Toe het ek gesê, vat u Bybel en lees dit. Weet jy hoekom ek dit gesê? Dat wanneer u dit lees, sal u al begin verstaan wat hier geskryf staan. Ek weet, dit klink partykeer soos Grieks, wanneer ons al hierdie getalle sien en al hierdie goed, en dit lyk asof ons wiskundiges moet wees met algebra, man, dis nie nodig nie. Ek moet net 'n basiese kennis van optel en aftrek kan doen, dan kan ek dit verstaan. Dis so eenvoudig soos dit. God wil hê ons moet in eenvoud dit kan verduidelik, dat u in eenvoud dit kan verstaan. Dit is my uiters belang dat jy weet wat in die woord van God geskrywe staan, sodat u nie in enige manier op 'n ander manier op 'n dwaalspoor gelei kan word nie. Tyd is besig om ons op te vang. Ek sê vir u baie dankie vir u samesyn in hierdie lesing. Mag die vrede van die Here en sy blydskap met u wees tot ons weer ontmoet in Jesus se mooi naam. Die Here seën vir u. Amen.
Thank you.